Jy's ingeskakel op Joy Radio, jou reisgenoot in Jesus. Kom, ons groei saam in Jesus met Chris en Eldie. Lord of all creation, of water, earth and sky. Hoi vriende, baie welkom by nog 'n episode van my en my vrou se CP program Groei Saam. Ek glo en vertrou met elkeen van julle gaan dit geseënd. En ja, hoe geseënd is ons nie om weer eens iets uit Vader se woord uit te leer en om sy woord te leer nie. Vriende, ja, en ons hoop julle geniet dit nog soos wat ons dit geniet, om te groei, groei in God se woord. En ja, so as julle enigszins vir ons graag wil hê ons moet iets bespreek of iets, ja, laat ons maar weet, ons sal ons nommers weer aan die einde gee, van 'n scenario of ietsie wat julle graag meer wil weet van, dan kan ons daaraan werk. Maar ja, vriende, Wag net gou eers, Chris. Hallo almal. Hallo Eldien. Hallo Chris. Chris, ek wil jou net vir hulle gesê ons het volgende week 'n gas nie. Het ons 'n gas volgende week? Ons het volgende week 'n gas. Wat is dit? Ja. O, het ek jou nie gesê nie? Nee. Wel, jy weet hoe demanding is ek. Ja, wel, is maar ek is so moeg. Maar ek dink nie my dogter is erger demanding as ek nie. Hoe is dit nou jou storiedogter? My storiedogter. Ja, my storiedogter gaan ons volgende week join. Ja, so gaan julle my kom attack hierso. Miskien. Ja, ek sien uit daarna. Ja, ek dink jy kan dit handle. Bring sy kos, Ek sal haar vra. Koekies. Koekies. Ek sal vir haar sê sy moet koekies En sy bring. moet 'n bietjie van 'n lekker koffie van 'n pak sommer saam. Ek sal haar sê. O, gas, wag nou, dis nou ons nie kyk vriendin. Ja, okay vriende, dis vir volgende week. Maar ja, voor ons begin, kom ons begin dit op die regte manier. O Allerheiligste Almagtige Koning van alle konings, Jahweh Here onse God, Vader, in die wonderlike naam van U Seun Yeshua HaMashiach, en deur die leiding van die Heilige Gees, Vader, wil ons vir U dankie sê vir hierdie geleentheid wat ons weer het. Ons wil vir U dankie sê dat U ons gelei het. Here, en ons wil vra, lei ons deur. Laat ons spreek soos wat U dit behaag. Haal ons uit die pad uit, Vader, laat U absoluut praat. Open ons geestesore, laat ons hoor wat U wil vir ons sê. En Here, laat ons dit regtig deel van ons lewe maak. En ook daardeur, Vader, kan groei en groei en meer soos Jesus te kan word. Ons loof en prys in Jesus Christus se wonderlike naam, almagtige, liefdevolle Vader. Amen. Amen. Okay vriende, laat ons groei. Ek hoop net nie julle groei uit julle klere uit. Soos jy. Ja. Dis my vrou se waspoeier. O, wat fout met waspoeier? Ek laat my klere krimp. Sjoe. Ek sal hom sê sy moet ander waspoeier gebruik. Asseblief, ja. Kyk, kom ons begin. Okay, ons begin. Chris, Is hoe het die vrou geweet ek is alweer, dis weer Lindsay en waar is ek? Ek weet sy wil nie so op my skree nie. Ek gaan net stil bly, miskien loop sy verby. Chris. Chris, ek het jou gesien. Ek sien jy's daar. Ja, Eldien. Ek het net jou gesien vir 'n paar minute. Nee, Eldien. Asseblief. Nee, Eldien, dit gaan nie 'n paar minute wees, dit gaan seker weer 40 minute. Okay, Sê maar eerder, kan ek asseblief jou lunchtyd weer opgebruik? Kan ek asseblief jou lunchtyd weer opgebruik? Natuurlik, Eldien. Ons word mos nie betaal vir lunchtyd nie. Ja, en jy weet ons het laas keer gesels oor vervaldatum, né? Was dit nie die wisseltrofee nie? Nee. O. So ek het nog baie vrae oor dit. Okay, ja, nee, dis reg, Eldien. Kom ons gaan sit. Kom sit, kom sit. Wag, ek het vir jou koffie gebring. Het jy suiker ingegooi? Natuurlik. Ek drink nie meer suiker nie, Eldien. Van wanneer af hè? My vrou sê ek soet genoeg. O, en dan drink jy nou nie meer suiker nie. Ek het nou net vir jou gesê my klere krimp. O, maar jy het gesê jy wat geprobeer. So, dan sit mos nie suiker se skuld hè. Ek is soet genoeg. Ja, so ek sê jy gaan nou nie meer suiker drink nie. In die vervolg moet ek nie vir jou koffie maak met suiker in nie. Okay. Maar kan jy net hierdie een koppie drink nog? Ek sal hom grillig sal sluk. Is nie so sleg nie. Ja, Eldien, waarmee help ek vandag? Man, Chris, onthou jy nie, ek het laas keer mos met jou gepraat oor jou preek actually, oor alles wat 'n vervaldatum het. Hoe sê jy so moeg? Dis nie Aldien. Jy weet nie wat vir ure ek werk nie, hoor. Kom, werk jy nie dieselfde ure as ons nie? Nee, Aldien. Hoekom nie? Ek het ander goedes op wat ek doen, Aldien. O ja, jy's 'n pastoor. Is nie, Aldien. Jy is. Wie het jou gesê, Aldien? Ek was in jou kerk al. O, Aldien. Ek is 'n mens. Ja, né? Chris, Aldien. hoe kan ek aanhou glo terwyl ek wag vir iets om te verander? Ek weet dit het 'n expiry date en alles, en hoe moet ek verstaan nie lekker hoe ek moet verstaan glo ook nie nie. lekker jou vraag nie, Aldientjie. Jy probeer 'n vraag te tegnies vra. Maar ek Vra net straight. Jy kom met ant int ant. Moenie so vra nie. Vra net: "Ag Chrissiekie, kan jy my dalk help? Ag Hoe Chrissiekie, moet ek groei terwyl ek wag?" Ja, net so. So hoe moeilik was dit nou? Nou wil jy vir my Kalahari draai vraag vra, maar jy bly in PE wat 20 minute se ry. Ja, maar ek het nog Verstaan steeds 'n vraag. Ja, maar dis wat ek sê. Kom reguit met 'n vraag. Moet nie tien te tien nie. Dan kan jy meer vrae inkry in hierdie 40 minute. Okay. Hoe het jy nie dit vir my van tevore gesê nie? Dis maar net 'n opinie. Maar hou dit maar so. Nee, hou dit maar so. Nee, dan kan ek lekker baie vrae vra. Nou, ek gaan jou nie weer interrupt met jou vrae nie, maar okay, jou vraagie is dis: Hoe groei jy? Of hoe aanhou glo jy terwyl jy wag? Soos Ja. Eldientjie, Eldientjie, Eldientjie. Jy weet mos geloof groei in jou wagtyd. Abraham het ook gewag, weet jy? Vir wat? Abraham. Vir wat het hy Vir 'n gewag? kind. 'n Kind. Ja, Maar Abraham was 'n ou man. Goed, Collie. Eldientjie. Ja, hy was 'n ou man, maar ek weet nie, weet jy, in die Ou Testament was hy amper 100 gewees, né? Maar hoe oud het die mense in daai tyd geword? Toe was hy regtig 'n ou man. Maar in elk geval, dis besides the point. Maar die, so, in Romeine 4 vers 20 sê, hy het nie aan die belofte van God getwyfel deur ongeloof nie. Jy sien, wag, dit is nie 'n dooie tyd nie. Dit is 'n voorbereidingstyd. Die God bou jou karakter eerstens terwyl jy wag. En dan bring jy mos nou tyd by hom deur, by die leermeester. Jy hou jou oë op hom, nie op jou oorlosie. En het ek nie al vir jou gesê nie, as jy daar so wag, wag om te groei, wag vir die of vir daai. Onthou net, Jesus wag ook nog. O ja, jy het mos gesê hy wag in die wagkamer, ons moet saam met hom wag. Korrek, hy wag om terug te kom. So wanneer God beweeg, dan gebeur dit vinnig. Maar hy beweeg altyd op die regte tyd, op die regte manier. Bly net vas in jou geloof staan. Moenie jou ore uitleen vir die Satan nie, want hy gaan jou wil verlei. Okay. Ek is dit al vir vandag. Nee, ek het nog baie vrae. Broodjie vir jou? O ja, peanut butter. Ja. O, daai het fish paste op. Ag, Chris, kan ek een van elkeen kry asseblief? Nee, een. Maar Nee, een. dit lyk lekker. Dit is lekker, dis hoekom jy net een kan kry. Kan ek dan die helfte van die peanut butter en die helfte van die vismeer kry? Ja, seker. Waar is jou lunch? Ek het dit gebring hè. Daai wat ek gebring het is al lank al op, vanoggend al. Eldien, eet tot jy versadig is, al los jy maar vir my die res, as nog al oor. Dink jy daar gaan oorbly nie? Dit lyk te lekker. Dink sy sag. Wat as ek aanhou vashou aan iets wat lankal dood is, uit vrees of uit trotsheid? Ag, jong, Eldien, ek weet nie wat om vir jou te sê soms nie. Hoekom? Want dan leef jy mos in stagnasie en dan groei jy mos nie. Dan verlang jy en wish for something that happened en wat nooit moes gewees het. Jy sien, Jesaja 43 vers 18 sê, dink aan die dinge, moenie dink aan die dinge van vroeër. Kyk, ek gaan iets nuuts maak. Jy sien, as jy nie laat gaan nie, kan die nuwe nie begin nie. Los die ou koeie en los dit. En Glo en vertrou en hou vas. Daar is 'n new beginning. New beginning. Wat beteken dit? Die ou is verby mos nou, net soos ek vir jou gesê het in Jesaja. So daar's 'n nuwe begin, daar's 'n iets nuuts op die horison vir jou. En miskien weet jy dit nie wat dit is nie, maar Ja, ek God dink nie, weet. ek dink ek weet nie. Want Ja, dan sou dis hoekom ek sê jy hoef nie alles te weet, jy moet net alles eet. Soos jou broodjies. Nee, ek sien so. Ek dink daar is baie meer oor nie. Dit is baie lekker. Okay. Dis goed. Eldien, jy sien, God vra dat jy jou hand oopmaak sodat hy iets vas kan gee. Los die dooie takke. Hulle sal nie weer groei nie. Alwaarvoor hy takke nou genoeg is vir vuur maak. So los die dooies by die dooies. Kan niks staan. Kyk wat gaan weet jy, oor 'n maand of twee sit ons dalk weer in hierdie situasie, of ons sit nou maar weer hier so en jy eet my brood. Dan gaan jy sê, "Jessie Chris," of jy gaan nie by hierdie gang afgeskree word. "Chris, Chris, Chris, Chris." En nog nie van sê, "Raai wat het met my gebeur?" En dan gaan daai nuwe verhaal uitspeel. Wat 'n nuwe En dan verhaal? gaan ek jou herinner aan vandag. Wat is 'n nuwe verhaal? Weet jy wat besig is om te stagneer, jy wil nie groei nie, of jy kan nie groei nie, want jy hou te veel vas in jou verlede. Jy hou vas in daai sonde, jy hou vas in daai gevallery, jy hou vas daaraan. You don't want to let go and let God. So let go and you will see God. Oh, dis baie mooi gesê. Let go and you will see God. Okay, dit is pragtig. Ek moet dit net, kan ek dit gaan neerskryf? Ja. Jy hoef ek kan na hierdie program gaan luister. Hæ? Ek sal vir jou die recording gee. Onthou jy, ek het jou gesê ek gaan elke een van ons goedes record. Ja, nee, mens sê ekskuus, Eldien. Okay, ekskuus Chris. Maar ek het niks verkeerd gedoen nie, maar ekskuus. Wat het jy gesê Jy van het niks record? verkeerd gedoen nie, jy eet dan al my brood. Oeps. Wat moet ek nou weer eet? Moet ek alweer gaan takeaways koop? Jy het gesê jou vrou se waspoeier maak jou klere kleiner. Nou wat het dit met my brood uit te waai? Jy het gesê drink nie meer suiker nie. Wat het dit met my brood uit te waai? Wel suiker, brood sit om in suiker. Dis gesonde whole wheat brood daai. Ek weet, dis lekker. Nou, wat het dit nou met my klere uit te waai? Ek weet nie, maar dit was baie lekker. Sien jy. Okay. Okay. So ek wil weet, Okay, wat wil jy? wat beteken dit as 'n mens se seisoen saam met iemand eindig, maar hulle het jou seer gemaak? Ek Ja, sien, verstaan dan is nie. dit die einde, die eindfluit het geblaas. Dit beteken dan ook dat God jou beskerm teen verdere aanval, verdere seer of verdere verlies. Onthou, dit is ook wat ek vir jou gesê het ook. Jy het 'n keuse gemaak om weg te draai van jou sondige natuur. Jy weet waarvan ek praat. Ek moet gaan nie herhaal. So jy het 'n besluit gemaak en dis gewoonlik vriende wat jou aanloklik gemaak het en laat lyk het vir daardie ou kuiertjies, want hulle weet mos Eldien se kredietkaart, jy kan hom swipe tot 'n brand. Want jy betaal ons altyd vir alles. So, God het jou nou daai verhoudings mos nou van jou gestop. En het kyk net hoe beter gaan dit. Kyk net hoe lyk jy. Jy is meer jouself. Jy groei, jy's happy. Jy het dit laat gaan. So God het ons nou daai vriendskappe tot niet gemaak. Dis 'n einde daaraan. En is dit nie, kan jy nie die beskerming sien nie? Nou dat jy dit so verduidelik, ja. In Psalm 147 vers 3 sê, hy genees die gebroke van hart en verbind hulle wonde. Sien, hy sit vir jou nuwe mense in jou lyn. Hy sit vir jou nuwe mense in jou vriendekring. Hy laat net nuwe dinge gebeur. En onthou, soms gebruik God verraad om jou van giftige bande los te maak. En ek kan jou weet, jy en daai vriende van jou is nie op goeie voet met mekaar nie, né? Glad nie. Maar ja, jy weet natuurlik, jy moet hulle vergewe, sodat jy self ook kan genees. Jy bid vir hulle, jy het nie nodig om tyd saam met hulle deur te bring, jy bid vir hulle. Jy wil nie weer verval nie. Jy wil mos die feesmaal hê. Nou ja, plaas jy hulle vertel van daai feesmaal wat hulle gemis. Jy sien, God sal nuwe gesonde mense bring op sy tyd. Nie jou tyd nie. Moenie daai deur gaan probeer opskop nie, want daar is dalk net 'n spring aan die agterkant van daai deur wat hy weer toeslaat en jou neus breek. Hoe weet jy van my neus wat seer gekry het? Het net 'n ding gebruik as 'n deur oop skop en hy kom en hy maak weer vanself toe met 'n spring. Jy moenie daai deur gaan probeer oopskop nie. Moenie self probeer om 'n vriendskap te gaan aanknoop as God nie wil hê jy moet daai vriendskap aanknoop. Wag vir die Here. Ja, ek sal. Maar so ek kan nie vertel wat gebeur het hier. Ai, tog, wat het gebeur? Man, my man het by die huis gekom. Ek het op die bank gesit en hy het afgebuk om my hallo te sê en ek het opgestaan om hom hallo te sê. En toe stamp ek my neus teen sy wangbeen. Dit was so seer, ek het gedog my neus het gebreek, maar dit het nie. Dis hoekom, jy sien jy nie hoe rooi is my neusie? Maar kyk, Ek sien nog so wat goedjies weer nie. Was nie wit goedjies by my neusie. Neem net af. Kan jy sien hoe rooi is my neusie? Nee, jou neus lyk vir my oké. Dis seer. Hy groei soms, ja. Nee, hy doen nie. Nou, Ek jok jok nie meer nie. Ja. Ek entertain nie meer die duiwel nie. Maar dit is erg om dit te hoor, man. Shame, is jou man oké? Hy het seker hersenskudding gekry. Hoe weet jy? Ek vra net, ek Hy het vra maar. baie seer gekry. Shame, hy was seker duiselig vir 'n week, Nee, 'n weekie. 'n paar weke, Nee. Ja. Halfuur. 'n halfuur. O, jy het sy wangprent seker nog gekraak. Dis 'n gekraakie, Ons nog hy klaar nie. maar dit was baie seer. Shame, ek kry hom jammer. En vir my, O, vir jou ook dan seker maar. hoe wil jy seker maar? Ja, Eldien, is verskriklik om te hoor dat jy ook seer het. Ja, dit was baie seer geweest. So, sê vir my net, Chris, kan expiry date ook beteken dat God my roeping verander? Absoluut, ja. As dit mos klaar is, is dit klaar. So, roeping groei saam met ons geestelike volwassenheid. Jesaja 6 vers 8 sê: "Hier is ek, stuur my." Jy sien, soms stuur God jou na nuwe velde wanneer jy klaar is waar jy was. Dit beteken nie dat die vorige fase was nutteloos, hoor. Dit was voorbereiding. Jy het Voorbereiding. klaar geleer daar. Jy het jou top bereik. Dit is soos as jy skool toe begin gaan. As jy mos nou start 5 ons tyd, start 5 is, dan is dit tyd vir hoërskool toe, dan begin jy weer onder, start 6 tot 'n matriek en dan is jy klaar. En dan gaan jy begin werk en dan begin jy mos nou weer onder. Daai tydperk het verstreek, dit is verstreek, dit is verby. So jy sien, God se roeping verander van leerling na leier soos jy groei. Bly beskikbaar, nie vas in jou rolletjies. Beskikbaar. Ja, beskikbaar vir God. Wanneer hy sê gaan, moet jy reg wees om te gaan. En dan, as ek nie weet waartoe om te gaan nie, God sal jou lei, vertrou hom. Dis waar jou geloof inkom. So ek moet my geloof gebruik en die Here vertrou vir die pad. Korrek. Ek het iewers gelees, ons weet waartoe om te gaan. Ons besluit watter rigting ons moet gaan, maar God Rig jou voete. Ja, en dat jy op die regte pad bly. Dis korrek. Ek dink jy het dit nog gesê. Wat as ek voel ek is self by my vervaldatum, dat ek nie meer 'n nut het nie, want jy weet, ek voel baie keer so. Ek voel nutteloos en Jong, Eldien, dan moet jy maar soos het maak soos jy altyd gemaak het, sit en krepeer as jy nou dink jy is klaar. Het jou. Eldien, dit is 'n leuen van die vyand. God gebruik mense tot hulle laaste asem uitblaas. Jy is altyd bruikbaar vir die Here. Jou doel op die aarde is nog nie verby nie. Jy het nog suurstof in jou longe. Psalm 92 vers 14 sê, hulle sal nog in hulle ouderdom vrug dra. Wat beteken dit? My genade mens. Wat beteken dit? Ja. Hulle sal in hulle ouderdom nog vrug dra. Ja, wat beteken dit? Terwyl hulle nog oud is, né? Ja. Oud, oud, oud. Né? Ja, soos in die Sal ouer huis. Sal hulle nog steeds vrug dra. Vrug van die Gees. Nee, daar staan, ek het gesê vrug, nie vrugte. O. Hulle sal nog steeds blom vir God. Hulle sal nog steeds gelowig. So as ek eendag oud is, wat gaan ek doen? Hoe moet ek weet, Aldien, ek is nie God nie. Maar ek vra jou, jy moet weet. Hoe moet ek weet? Ek sê, nee, Aldientjie, jy sien nou, ek amper nou weer my stem verhef. Ek weet nie, ek is nie mense wat met my kristalbal, ek het nie kristalbal wat ek kan inkyk en vir jou sê jy So ek gaan hoef nie vir Aubrey te bel nie. Ja, bel hom. Vra hom wat gaan jy wees as jy oud is. Wag 'n bietjie, laat ek sommer sy nommer by vir jou gee, want ek dink ek het hom vergeet. Wag. Wat Ek ek my regtig, jy moet hom bel, hoor. Hoekom? Sommer jy laat jy net 'n bietjie iemand anders se input op kry. Want hoe gaan jy weet of ek die waarheid is? Hoe weet jy of ek die waarheid praat? Ek weet nie. Seker Aubrey sal my sê. En luister hier, ek het mos dan vir jou voorheen gesê. Daai man is geleerd. Is professor Aubrey vir jou. O, nee, Of net professor Burger. O, so ek kan hom seker nou nie Aubrey noem nie. Nee, jy kan. Okay. Jy's 'n klein sekretaressie. Skaars hoërskool klaar gemaak. Ja, hoe weet jy? Hierso, wat is sy nommer? Ja, 076 076 479 479 7517. 7517. 17, ja. So as jy van jou vriende ook weet van weet of hy en jy wil hê hulle moet ook 'n bietjie meer inspirasie op iets kry. Regtig hoor of ek die waarheid praat en jy hom skakel, net te hoor of sy raad dieselfde is as myne. Maar soos ek sê, hy het dalk 'n kristalbal wat hy kan inkyk en dan kan hy dalk vir jou sê wat jy gaan doen wanneer jy oud is. Maar wat van Jill? Wat van haar? Dit kan ek haar dalk bel. Jill, Ja, Jill. ja. Dis Jack and Jill up the hill. Sweet. Nee, Jill. Jill like op the chill. Ja, Jill. Like Jill wat in jou hare sit. Nee, Jill. Ek kan nou weet nie waar moet ek Jill kry nie. Jy eet my brood, jy drink my koffie en nou wil ek vir jou Jill ook gee. Nee. Aubrey se vrou. O, dis tog amper 'n dokter daai ook, hoor? Amper 'n dokter. Ja, Wanneer word sy 'n dokter? Wanneer sy gaan opereer. Wat 'n soort dokter gaan sy wees? Alles kan sy doen. Ja. Soek jou nommer op. Ja, asseblief. Dit sal wees 074 074 689 689 6263. Skakel 6263. gerus enige tyd, dag of nag. Hulle is 24 uur beskikbaar. So sy gaan 'n dokter raak. Ja, Okay. Wat is daai ander ou wat laas by ons was? Piet Dr. Boysen, ja, hy. My broer. O ja. Kan jy dalk vir my sy nommer ook gee of Eldientjie, ja? bel eers een van daai twee mense. Maar ek wil net vra. Nee, Pieter is baie besig. Maar kan ek net sy nommer kry Nee, ek gaan asseblief? nie my broer se nommer uitgee voor sonder sy toestemming nie. Ek moet hom eers vra. Ek sal hom vra en as hy my toestemming gee, dan sal ek my. Hy was baie nice met my gewees laaste. Dit is maak nie saak. Asseblief. 'n Nommer is iets anders. Dit is privaat. Geef my sy nommer Nee, ek ken nie asseblief. die poppie ek nie. Ek Asseblief. kan nie net goed uitgee nie. Ek is seker hy gaan nie omgee nie. Ek is seker hy gaan. Nee, ek dink hy gaan nie. Asseblief. Nee, ek sal hom eers vra. Hy het ook 'n ander diensplig wat hy nog doen en goed. Diensplig? Dienste en goed wat hy doen. So ek kan nie sy nommer net volledig gee nie, hoor. O, So, sorry. Maar daai ander twee, hulle doen nie gewoonlik nie veel nie. Soos ek sê, jy kan hulle 24 ure 'n dag bel, enige tyd, enige dag van die week. They are 24/7 on duty. Hulle slaap ewen langs hulle fone op loud. Ek glo dit nie. Ek sê jou, bel hulle laat in die aand 10 uur, kyk wat gebeur. Okay, maar in elk geval, ou dingetjie. Ons was gewees daar. Ek by die ouer huis. Ek weet nie wat gaan jy in die ou huis doen. Ek weet nie of gaan jy ou huis toe. Dis hoekom ek sê, bel vir professor Aubrey en sy vroutjie, hulle sal vir jou meer raad aangaande dit kan gee. Dr. Jill. Amper Dr. Jill, ja. Wanneer word sy dokter? Ah, jy het my mos nou al gevra. Maak nie saak nie. Nou nog in hierdie maand. Goed, Holly, vrou. Bel haar en vra. Okay, ek sal haar Kyk. bel. Ek hou nie daarvan om mense se persoonlike goed uit te lap. Maar jy was dan nou so trots om dit te gesê het. Want ek het nie nodig om vir jou alles te sê nie. Jy moet alles eet, nie alles weet. Dis hoekom hierdie broodjie so lekker was. Jy sien al, jy het my nou nog gevra oor die ou huis mos nou. So, onthou net nie, God se genade het geen ouderdomsgrens nie. Hy gebruik jou steeds as jy beskikbaar bly en wil wees. Maar as ek wil nou net weet, nê? Ek weet nie wat gaan jy wees as jy Wag, oud is nie. Ek wil iets vra. So, sê nou maar ek is nou oud en ek is in die ouer huis en ek voel ek het nie meer 'n doel nie. Het ek nog steeds 'n doel? Ek het al net vir jou gesê, Psalm 92 vers 14 sê dit. Hulle sal nog in hulle ouderdom vrug dra. So wat sê dit vir jou? Maar hoe kan ek iemand na die Here toe lei as ek al in my 90's is? Eldien, hoe oud is jy nou? Nee, nou eers 52. Hoe weet jy jy gaan 90 word? Ek vra net, Hoekom worry jy nou al daaroor? Maar ek wil weet wat Die om dag te van doen. môre is nie vir ons almal beskore nie. Okay, maar Jy is nou hier. maar sê Geniet nou. ek Nee. doen. Maar sê nou maar ek is nou al oud weet en nie, ek ek is nie daar nie, ek bly nie daar nie. Maar ek wil weet hoe gaan ek ander mense bemoedig? Weet jy nie? Het jy al gespreekwoord gehoor van jy gaan na die Bobbejaan agter die berg? Ek wil net graag weet Ek wat vra, moet ek doen? het jy dit al gehoor? Ja, maar ek wil weet Ek is nie 'n sielkundige nie. Jy kan daai professors, nê, en daai dokters, jy kan hulle bel. Hulle is sielkundiges. Okay, maar ek wil net weet. Sê nou maar ek is in 'n oud huis en al wat ek heeldag doen, ek sit daar so, ek wag vir mense om vir my te kom kuier en niemand kom nie. En Dis hoekom jy nou vriende, baie vriende moet maak, dan sal iemand dan vir jou kom kuier. Ja, nê? Nee? Ja, nee. Maar en dan is daar nou net die mense wat saam met my in die ou huis bly. Wat gaan ek doen om Hoe moet ek weet? Maar Ek het nie 'n bal wat vir jou kan sê wat die toekoms inhou nie. Maar ek wil net graag weet wat Maar vra iemand anders, nie vir my nie. Okay, maar sê nou maar ek was nou oud geweest, nê? O, jy was oud geweest. Sê nou maar ek is oud. Wat jy nou weer oud was of oud is. Sê nou maar ek sit langs jou en ons is O, by nee, dankie wag, asseblief nie dit. wat sê net? Nee, nou, maak vader my voordat ek kom. Wag net gou. En sê nou maar ons sit nou langs mekaar by die tafel, nee, en ons nou etenstyd of wat ook al. Hoe gaan my liggie skyn vir Jesus as ek oud is en alles en ek voel ek is oud en ek voel nie meer asof ek iets doen nie? Ek weet nie. Maar wat dink soos sê nou my ouma, nê? Ek wil net weet. Ek weet nie, wat is jou verhouding met God? Dit hang af van jou verhouding met Jesus. Okay. So soos my ouma het 'n goeie verhouding met Jesus, né? Dan het sy mos nog haar vrug laat dan laat haar vrug mos nog gedra. Haar lig het nog geskyn. So sy kan nog mense in daai tyd van hulle lewens na die Here toe lei. Ek lees weer vir jou, LD, Psalm 92 vers 14 sê, hulle sal nog in hulle ouderdom vrug dra. Soos ek kan nog mense na die Here toe lei. Eldien, ek lees weer vir jou Psalm 92 vers 14 sê, hulle sal nog in hulle ouderdom vrug dra. Okay. Ek het dit nog gehoor. Ek dink ek Wat se ken Psalm het ek nou vir jou gegee? Psalm 92 vers 14. Wat sê dit? Hulle sal nog in hulle ouderdom vrug dra. Pragtig. Ja, ek ken daai versie nou. Okay, ek het nou vir jou daai vraag geantwoord, né? Ja, soort van. Ek wil nog steeds weet. Ek het nie 'n kristalbal nie. Okay, maar ek dink nou so, nê. Oeh, genade, is gevaarlik. Daar's nou nog susters en verpleegsters en verpleërs en dokters en allerlei mense wat daar by die ouete huise kom, nê. Ek weet nie. So iemand wat oud is kan nog steeds met hulle lewens iemand wat jonger is na die Here toe lei. Aldien, ek sê weer vir jou Psalm 92 vers 14 sê, hulle sal nog in hulle ouderdom vrug dra. As ons klaar met daai vraag, beweeg aan. Okay, maar Oei. is ek reg? Lees weer vir jou Psalm 42 vers 14 sê. Dis 92. 92, ek weet jou net. Vers 14 sê hulle sal nog in hulle ouderdom vrug dra. Okay. So Genade. okay, ek dink hy vraag is nou Here, moeg. wil U nie vir my asseblief meer geduld gee nie en wysheid om hierdie vrou op meer behoorlik te kan antwoord? Vader, open net haar gees, Here, en antwoord waar, Here, laat sy ophou bekommerd wees, want wie weet hoe oud gaan ons word? Niemand weet. Laat sy ophou worry oor die dag van môre of 50 jaar van nou af. Laat sy eerder nou hier al lewe vir U, die vrug dra vir U, in plaas van daar in 'n ouer huis wat dalk nie eens eendag meer gaan bestaan. Dankie, Here. Chris, Ja, Eldien. ek het nou aanbeweeg van Psalm 92 vers 14 af. Wat het dit nou weer gesê? Hulle sal nog in die ouderdom vrug dra. Bly jy iets geleer? Ja. So, ek wil weet hoe hanteer ek dit as ander mense hul seisoen saam met my beëindig sonder verduideliking? Ooh, genade. Jy moet nie by hulle gaan sit en hulle daai vraag vra nie, hoor, want jy sal nie oor een vraag kom. Maar in elk geval, Eldien, jy moet leer om vrede te hê sonder antwoord. It is what it is. And that is that. Ek moet vrede hê sonder antwoorde. Ja. Dis aanvaar dit net en let go and let God. O ja, ek het dit neergeskryf. 4 vers 7 sê vir jou en die vrede van God sal julle harte Bewaar. Sien, Eldientjie, soms neem God mense uit jou lewe uit sonder drama, net stilte. Hy beskerm jou deur dinge wat jy nie sien. So moenie bitter word nie. Seën hulle en gaan aan. God sê nee. Vandag beskerm jou môre. O. Dis interessant. Nie interessant nie, dis die waarheid. God beskerm jou môre. Ja, sy nee beskerm jou môre. Hy sê vandag vir jou nee, want hy beskerm jou vir iets vir môre. Nou moet ek jou weer vroeër verduidelik soos 'n kristalbal. Nou gelukkig glo ons in kristalballe nie, né? Maar jy wil hê ek moet een lees. Nee, ek wil net geweet Nee, het. ons is verby daai vraag. Amper gaan grou ek nou weer daaroor. Wat is dit nou weer? Wat sê Psalm nou weer? Ek wil dit gou highlight in my app. 92 Vers 14. Psalm 92 vers 14. Ons nou Ja, en as jy daar in sien. die ouete huis sit, nee, dan dink jy aan daai vers. Ek gaan nou highlight in my app. Weet jy wat, nee, ek gaan dit vir jou print. Ja, Ek gaan vir jou so 'n portret maak wat jy ergens kan hang. ja. Soos wat jy trek van ouete huis tot ouete huis. Kan jy ons op jou trek? Dink jy hulle gaan my uitgooi? Nou kom het. Actually, nee, laat ek net vir jou mooi verduidelik. Psalm 92 vers 14 sê: Geplant in die huis van die Here sal hulle groei in die voorhoewe van onse God. In die gryse ouderdom sal hulle nog vrugte dra. Okay, wat se Hulle sal wat se vet en groen wees. Okay, uit wat se Nee, ek sê maar net, nee, hier is die 53 vertaling, maar wat ek probeer sê is actually vers 15, maar dit staan hierso. In hulle gryse ouderdom sal hulle nog vrugte dra. Nou ja, ek het net 'n ander woord gebruik vir jou. Nee, ek Maar dis weet. net 'n ander, hier is seker 83. Ja, nee, ek verstaan, wat ek onthou het. maar wat ek net vir jou sê, En nou wil jy nog ons stry. ek wil nie stry nie. Ek sê die versie is baie mooi. In die gryse ouderdom sal hulle nog Toe maar ek gaan vir jou vrugte daai hele dra. versie print. Sommer die hele 'n portret Psalm. maak. Dit het net 16 verse. Nee. Psalm 92. Okay, Ja, dit is 'n baie mooi Psalm. okay. So, hoe kan ek leer om dankbaar te wees vir iets wat geëindig het? Want jy weet mos, mens is mos maar mens en jy is nie altyd happy oor iets wat eindig in jou Wel, lewe nie. Hier om net om te onthou net dat elke fase jou iets geleer het. 1 Tessalonisense 5 vers 18 sê: Wees in alles dankbaar. Jy sien, selfs pynlike tye bring wysheid. Dankbaarheid verander herinneringe en onderrig. As jy teruggekyk het en sê dankie, verander dit wonde in wysheid. En onthou, elke seisoen was 'n les in God se skool van groei. Wat beteken dit? Elke seisoen was 'n les in God se wat? Sy seisoen van sy skool van groei. Ja, want jy gaan mos deur fases van jou lewe. Dan het jy hier iets geleer, dan sê God is nou klaar, is tyd om aan te beweeg. Dis hoe God in God se skool, dit is hoe jy God se skool is. Dis wat ek vir jou gesê het. As jy in graad 1 is, beweeg as jy graad 1 mos nou klaar is, as hy klaar, dan gaan jy 2, 3, 4, so gaan jy aan. Dis klaar, jy het klaar geleer daar, is tyd to move. Jy groei mos. Anders as jy nie groei nie, as jy nie leer nie, gaan jy mos stagneer. So wat jy gaan nêrens heen gaan nie. Jy gaan nie daar bly by vlak, want dit is nie waar God jou wil hê nie. Nou God weet wat is jou uiteinde. So hy gaan jou nie die hele tyd op een plek laat bly nie. Hy gaan jou laat aanbeweeg en aanbeweeg en aanbeweeg. En dit is hoe jy leer. Kan 'n mens 'n vervaldatum mis as jy te stadig reageer? Ja, gehoorsaamheid jou dikwels 'n tyd vertraag. Genesis 19 vers 26 vertel van Lot se vrou wat omgekyk het en 'n verandering is in 'n soutpilaar. Ek het al daai storie gelees. Ek het dit gelike. Ja, so jy sien, sy kon nie los nie. Dat los gaan van daai verlede van haar nie. En sy het vasgeval in die verlede. Jy sien, wanneer God sê gaan, moet jy beweeg. Traagheid steel momentum. Maar selfs as jy gemis het, God gee nog 'n kans. Sy genade is groter as jou traagheid. Okay, Chris, ek wil iets weet. O, nou is nou seker oor Lot se vrou nie. Nee, ek wou iets gevra het van Lot se vrou, maar ek het nou eerder 'n ander vraag. Iets erger. So jy sê selfs as ek iets gemis het of 'n tyd gemis het of omdat my vervaldatum daar was of wat ook al, God gee nog 'n kans. Is daar 'n tyd wanneer God nie nog 'n kans gee nie? Wanneer jy sterf. Hè? Hoe bedoel jy Ja, wanneer ek nee, sterf? Ekskuus. Wanneer jy sterf? Ja. Hoe bedoel jy God gee nie nog 'n kans dan Want nie? Dan het jy nog 'n kans. Want dan is jy dood. So as ek iets gemis het en ek gaan dood, het ek dit vir altyd gemis. Hoe anders? As Kan ek mos nie weer lewend word en dit dan gaan doen nie. Okay, maar as ek in die wegraping deel is, het ek nog 'n kans dan. Dan is ons weg. En dan is hierdie aardsgoed verby. Daar's nie meer nie. O. It's done. So ek moet my kanse gebruik. Luister, gebruik die regte kans. Moenie laat die Satan vir jou sê wat ek kan. Onthou, jy moet luister vir God se woord, nie vir die vyand. Hoe gaan ek nou weet of dit van God afkom of van die Satan af? Spandeer tyd in die Bybel. As God vir jou iets gesê het, gaan kyk of dit so is in die Bybel, of dit so akkuraat is. En as dit is, dan weet jy dit is van God af. Maar as jy iets gehoor het en jy gaan soek dit in die Bybel en jy kry dit nie, agterdeur uit. O, dan weet ek dit is van die duiwel af. Korrek. Okay. Hoe kan ek leer om die einde te sien as deel van God se planne, nie as 'n straf nie? Want baie keer as iets verander, dan voel jy God straf jou. Ja, ek weet, ek verstaan wat jy bedoel. Eers ek God se karakter en om sy karakter te verstaan. Jeremia 29 vers 11 sê, want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, gedagtes van vrede. Jy sien, God straf nie deur verandering nie, hy lei deur. Hy gebruik afsluiting as beskerming en herleiding. Die vyand veroordeel, maar onthou een ding: God herstel. En elke einde is God se manier om te sê, ek het iets beters vir jou. Ja, dis baie mooi gesê. Daar's nog een broodjie oor, Chris, kan ek hom maar kry asseblief? Ja, nee, kry Ek het nog 'n bietjie koffie oor. Ja, nee, ja, eet gerus. As ek jou vrou Sondag by die kerk sien, gaan ek vir haar sê wat 'n lekker broodjies maak sy. Ja, ek gaan vra om meer te pak. Nee, net ook kry ek van die broodjies en dan eet jy alles op en dan moan jy weer dat my jou klere te klein raak. Maar my klere wat klein raak het niks met iemand uit te Ek sê maar net, ek sien nou styf span jou hemp partykeer. Regtig? Ja. Ek kom seker net van die gym af. O. Chris, wat as ek in 'n fase is waar alles gelyk verander? Want dit is net soos 'n warbel en ek voel of ek in hierdie snowball is. Wat dan? Hæ? Wat as ek in 'n fase is waar alles gelyk verander? Eldien, dit is waarskynlik midde in 'n goddelike oorgang. Wat beteken dit? Soos in Jesaja 43 vers 19 sê. Kyk, ek gaan iets nuuts maak. Dit is al aan die spruit. Jy sien, wanneer alles beweeg, is God besig om dit te herposisioneer. Hy ruk jou los uit jou gemaksone vir groter geloof. Ja, dis onrustig, maar dis genade in beweging. Hy skud jou wêreld sodat jy jou wortels dieper in hom groei. O, is dit die rede hoekom dinge dan so voel soos 'n warbel, maar eintlik word ons nader aan die Here gebring en ons geloof in hom versterk en al sulke goede. Dit maak nou sin. Hoe kan ek leer om tydig te hoor as God sê dit is tyd, die tyd is om? Altyd deur naby hom te leef. Johannes 10 vers 27 sê vir ons: My skape luister na my stem. Dis nou net soos wat ek vir jou gesê het, maak seker jy luister vir God en nie die vyand. Gebed, stilte en woordstudie sluit jou gehoor. Want dan sal jy ook weet, hoorie so, maar ek het dit nou gehoor, maar is dit gelyk aan die woord of is dit teenstrydig met die woord? Nee, dis hoekom dit so belangrik is om jou Bybel te ken. Want dan kan jy dadelik daar sê, o nee, maar dit staan mos nie in die woord nie. Of jy kan sê, o ja nee, ek onthou ek het daar gelees of iets. En dan het jy jou verseker dat is hoe jy God se stem hoor. En hoe nader jy aan hom wandel, hoe sagter praat. Onthou, want God is 'n liefdevolle Vader. Ek meen, as jy by jou ouers geloop het, langs hulle geloop, hulle het mos op jou geskree nie, soos wat jy op jou man doen. Hoe weet ek skree op my man? Maar jy het dit al gehoor, jy het mos ons vir gesê. O ja. So. Hy praat dan saggies met jou, liefdevol, want jy loop ons naby en hy het nie nodig om te skree nie. Maar hy praat so sag, jy hoor dit duidelik. En dan, weet jy, leer om sensitief te wees vir vrede of ongemak in jou gees. Maar hoe gaan ek God se stem ken? Dis wat ek mos vir jou gesê het. Dit in sy woord is nader om hom te wandel. Want jy sien, God fluister altyd voordat hy woord. Beteken dit as ek die Bybelstudie bywoon, gaan dit ook help? Jy het mos Bybelstudie nou weer, né? Ja, maar ons gaan nou 'n bietjie klaarmaak met dit. Wel, aan die einde van die jaar is. Ja, nee, en daar's baie mense wat inskakel en ons platform is eintlik 'n bietjie klein vir al die mense wat wil inskakel. Ons moet nog daar waar ook so. Ons gaan dit nou maar eers net uitstap vir volgende jaar so dat ons al ons tegnologie en tegnologietjies en al daai goeders net weer reg Dan gaan dit weer op 'n Vrydag wees. Ek weet nog nie, ons sal dit behandel met ons volgende kerkvergadering. Hoekom is ek nie genooi na die kerkvergadering nie? Want jy is nie deel van die kerk nie. Hoe Jy is bedoel 'n jy? lid. O, ek sê deel van die bestuur nie. Ja. O, okay. Maar sal jy my darm feedback gee? Ja, Eldien. Ek Okay. sal vir jou enige tyd feedback. Dankie, pastoor. Chris, Ja. wat as ek iets verloor het en dit voel asof ek nooit weer so iets goed sal hê nie? As jy iets verloor het, dan wil ek poes, wil ek nie soek. Nee. Eldientjie, God is nie net 'n God van herstel nie. Hy is 'n God van meer. Efesiërs 3 vers 20 sê nog weer: Hy wat magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Jy sien, jy het nie jou beste dag al gesien. God hou die beste vir laaste. Soos by die bruilof in Kana. En onthou net ons fees wat kom. O, hy herstel met oorvloed, nie net genoeg nie, meer as genoeg. Hy hou jou geloof aan die toekoms, nie die verlede. Geloof kom ons nie groei in die verlede nie, in elk geval. Dit groei in die toekoms, jou verwagting. Jou elke dag se wandel met hom. Groei jou geloof. Ek dink En my jy is nie eens meer gepla oor dit wat jy verloor het nie, want elke dag is iets nuuts, iets mooiers. Uit Vader se hand. Spesiaal vir jou. Chris, jy darm maar so mooi uitkyk op die lewe. Ek wens meer mense was soos jy. Hoi Eldientjie. Wat? Dis maar net 'n mensie. Ek weet, maar ek sê. Och, dankie Eldientjie. So, Chris, hoe kan ek weet ek is reg vir die volgende seisoen na die expiry date? Eldien, weet jy wat, nee, ek glo nie een van ons weet of ons reg is vir die volgende seisoen nie. Maar dit is nou weer eens waar die geloof in kom. Ons moet glo ons is. Ons moet glo as God jou hier in hierdie seisoen ingedruk het, is jy reg vir die seisoen. Hy sal jou nie ergens insit wat jy nie kan hanteer nie. Dit is ons God. Sien, jy leef op jou geloof. Jesaja 61 vers 3 sê, hy gee vir die wat treur 'n kroon in plaas van as. God se vrede is die teken dat jy gereed is. Jy sal dit voel, jy hoef nie te huil nie. Jy sal weet, God sal nie vir jou iets instuur, soos ek nou vir jou gesê het, as jy nie voorberei is nie. Sien, hy berei jou karakter voor, voordat hy jou in jou posisie verander. Die nuwe seisoen kom altyd met nuwe genade. Nuwe genade. Vars. Elke dag is 'n genade vars vir ons. Net. Ek het nog net een vraag, Chris, dan is my vraag klaar wat in my boekie geskryf is. Ja, Eldientjie. Dit is, wat is die een ding wat ek nooit moet vergeet wanneer iets verbygaan nie? Eldien moet nooit vergeet. God verander nooit. Is altyd dieselfde. Hebreërs 13 vers 8 sê, Jesus Christus is dieselfde gister, vandag en tot in ewigheid. Seisoene verander, mense kom en gaan, drome vergaan, maar hy bly. Dis jou sekerheid wanneer alles anders voel. Hou jou geloof geanker in hom, nie in jou omstandighede. As jy hom het, sal elke nuwe begin veiliger wees as die vorige einde. O. Chris, dis vreemd. Ek het gedink expiry dates is iets negatief. Maar actually het ek nou besef dit is God se manier om my te bevry. Presies. Dis 'n einde van iets en 'n iets nuuts wat begin. En gewoonlik iets beters. Altyd. Altyd beter. Altyd. Ja, onthou, jy moet mos leer, so jy gaan nie stagneer nie. Dit is hoekom daar 'n einde aan alles is. Okay. OK. Eldien, ek sien my tyd is op. Ag, en hierdie broodjies was baie lekker. Ek Ek is sien bly jy het dit geniet. dit is ook op. Ja, ek sal maar daai krummeltjies geniet wat daar oor is in die kosblik. Dankie vir dit. Maar jy lyk jy's nie honger vir my nie. Eldientjie, voordat jy weghardloop, kom ons sluit net af. Okay. O Allerheiligste Almagtige Koning van alle konings. Here, dankie vir die tyd wat ons nou weer saam met U kon gespandeer het. Vader, dankie dat ons kon gehoor het van 'n einde, nuwe beginne. Ja, Here, van U genade, van U leiding, van U leerskool. Here, U is so goed vir ons. Dankie, dankie, dankie. Vader, wees saam met ons. Dat ons elke dag meer en meer van U leer. Vader, en voorsien ons die wysheid om te weet hoe en wanneer U praat en waar U wil hê ons moet gaan. Here, ons loof en prys in Jesus Christus se wonderlike naam. Amen. Amen. Dankie, Chris. Dankie al die, bye. Bye. Oké vriende, ek hoop julle het dit geniet soos wat ons dit geniet het en ja, ons hoop julle groei saam in God se genade, sy wysheid en ja, vir ons almal beskore. As julle enige iets wil hê wat ons oor moet gesels, volgende week se program sal nogal interessant wees. Ek kan nie wag dat ons vir Chris bietjie vasvra nie, want hy weet nie wat wag vir hom nie. Wel Hy done. weet nie eers waaroor ons gaan praat nie. Ja vriende, en as julle enigstens iets het wat ons weer eens wil oor moet gesels, asseblief laat ons weet. My nommer is 083 232 2442. En hierdie nuuskierige antie sene is Kan ek my nommer stadiger sê, want jy jaag jou nommer af. Sê gou jou nommer weer, laat mense dit weer kan. 083 232 2442. Na hierdie uur van tuistering klink jy nog darm lekker Was dit vrolik. luistering? Nee, dit was nie. Oh. My nommer is 082 92 49 458. En ons nooi julle om gerus aan te sluit by ons YouTube kanaal by JCR Ministration. Daar is geen fooie aan verbonde nie. Dit gaan alles oor die woord van God en ons moedig julle om te like en te subscribe. Ons program is op preke van Pastoor Chris, van Dr. Boysen en van Pastoor Aubrey en ons nuwe Professor Aubrey. Ag sorry, Professor Aubrey, dit was 'n ongeluk. Ek het nou nie dit as plus gedoen nie. Want jy dink nie voor jy praat. Professor Aubrey. En ons nuwe pastoor Callie van Heerden van Wolmaransstad. Dis alles op die JCRM kanaal, JCR Administration kanaal beskikbaar. So ek moedig julle aan om asseblief aan te sluit. Daar is regtig pragtige pragtige boodskappe. Kom sluit aan asseblief en kom kies vir julleself en ja, julle sal dit geniet. Ons vriende, ja, kyk maar wat sluit maar aan. Kan ek dit ook sê? Jy kan dit ook sê. Dankie, Okay, Chris. vriende. Vriende, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle elkeen wees. Shalom. Op jou pad kom 'n dag as jy God bly verwerp waar jy sy gees vergoed kan verlaat. Jy ontvang en geniet wat hierdie wêreld jou bied, maar bereken wat dit hierna sal baat. Weet jy wat dit sal kos? As God jou nie verlos, al het jy eer en rykdom behaal. Jy het nou alreeds miskien te ver weg gedwaal, maar bereken wat dit hierna sal baar. Jy verruil dalk jou woord op 'n hemel daarbo vir plesier se genotvolle maal, vir aantreklikhede skoen deur die sonde vertoon, maar bereken wat dit hierna sal baar. O, die duur van sy genade staan nog vir jou oop, voor sy liefde jou vir ewig verlaat. O, steek jou hand net uit na hom, fluister nou, Here, ek kom, en bereken wat dit hierna sal baar. O, weet jy wat dit sal kos as God jou nie verlos? Al het jy eer en rykdom behaal, o, jy het nou alreeds miskien te ver weg gedwaal, maar bereken wat dit hierna sal baat. Hoe jy het nou alreeds miskien te ver weg gedwaal, maar bereken wat dit hierna sal baat. Alles offer ek aan Jesus, Terugval ek aan sy voet. Aards plesier verlaat ek alles hier wil U my nou ontmoet. Alles offer ek. Alles offer ek. Alles aan my dierbare Heiland, alles offer ek. Alles offer ek. Alles offer ek. Alles aan my dierbare Heiland. Alles offer ek. Al wat ek soek is in Jesus. Alles is in Hom te kry. Alles offer. U is die groot God van die groot heelal. En ek gaan nie daarmee stry nie. Die skepping sing dit saam. Die begin en die einde van my verhaal. U self sal die punt sit aan die einde van my dag. U is die enigste. sit aan die einde van my dag. Oh, is die enigste een voor wie ek buig. My hart roep uit na U. U sal in my lewe heers vir ewig en ewig. Vir ewig en ewig. Vir ewig en ewig. Amen. Vir ewig en ewig. Vir ewig en ewig. Vir ewig en ewig. Amen. Hallelujah. Is die enigste een voor wie ek buig. My hart roep uit na U. U sal in